Hallo Tralies en baie welkom by nog 'n Tralie nuus. Ek is Carmen. En ek is Joe. So Dian, het jy al jou matriekafskeidklere? Carmen, waarvan praat jy? Die matriekafskeid natuurlik. Carmen, ek is graad 11 en jy ook eintlik. Net nie dit nie. Sien. Hierdie week ons kyk na tienertoneel. Met tieners en tralies wat meer talent het as ek en Dian. Dis elke matriek meisie se droom, die matriekafskeid. Ek dink as ons 'n bietjie gaan uitvind, is ons matriek reg vir die matriekafskeid. Hallo Tralies, ek is Dinay. Ek is Estie. Ek is Shay. En ek is Lenay. Ons gaan nou kyk of matriek reg is vir die matriekafskeid. Ja! Julle almal rokke. Ja! Okay, is julle tevrede met julle rokke en hoe dit Ja! uitkom het? Weet julle ek is die mooiste ou van almal wat hier sit. Dis enetjie. Ons sal maar beeste vat doen saam. En mamma gaan sommer te bid sien. Ja. Mamma te bid nou. Dat hoor ek dit. Okay, julle rokke. Ja. Wat kleur is hy rooi? Het jy al skoene wat daarby pas? Ja. En het jy al haar haarsnik styl? Ja, ek het al 'n bietjie gewonder oor dit, maar ja, ek het maar net. So wie gaan jy? En is jy tevrede daarmee? Ja, ek dink so. Okay, as ons mag vra, wie is jy bly? Stefan van Heerden. Is jy bly? Ons het vriende. Hoe lank voor die tyd moet julle 'n meisie vra na die matriekafskeid? Wel, ons het soos 2 maande voor en ons het baie oulik gemaak. Ons het by die kos met jou ma. Okay, hoe lank julle uit na die matriekafskeid? Ja? Sien julle uit na die matriekafskeid? Okay, hoe lank dink julle vat dit vir julle date om reg te maak vir die bal? As drie. 2 dae. Jy beter mooi lyk. So, die matriek is reg vir die matriekafskeid. Is jy sportief? Kyk hierdie week Sport Martinique Ferreira. Hallo Tralies, welkom by die week se sport. Soos julle weet, bring ons vir julle die nuutste nuus in sport. Hierdie week bring ons vir julle iets internasionaals en iets plaasliks. Soos julle weet, het ons rugbyspanne gekwalifiseer vir die finale ronde wat Saterdag deelneem. Ons wil net sê baie sterkte aan ons rugbyspanne en bring asseblief die bekers terug huis toe. Verder het ons skool ook nuwe ouer dansers gekry wat die 22ste Augustus vir ons gaan kom optree. Ons hoop om julle almal daar te sien. En dan vir iets internasionaals. Hanre Herbst het gekwalifiseer vir die wêreldkampioenskappe in driekamp wat in 2014 in Engeland gaan plaasvind. En dan Lorinda Reders, Matthys en Fransja Olivier het Maandag deelgeneem aan die internasionale kampioenskappe vir ski in Australië. En dan het Tinus Kriegel gekwalifiseer vir die Australiese Commonwealth Games later die jaar vir lewensredding. En ook Gerrit de Tooy wat gekwalifiseer het vir die wêreldkampioenskappe in Italië, ook later die jaar vir MMA, Mixed Martial Arts. En dan weet julle Tralies, is dit die IAAF wêreldkampioenskappe vir atletiek wat in Moskou gehou word. Usain Bolt het Maandag aand die 100 meter gewen en in 'n tyd van 9,72 sekondes. En nou vir die weer. Met Gert, Johan en Ilka. Hallo en welkom by die week se weer. Hierdie week tref 'n koue front Bloemfontein Maandag -2:21. Dinsdag -1:21. Woensdag -3:15. Donderdag -4:14. Vrydag 0:16. En dit was die weer. Totsiens. Ja, Trollies, nou is dit tyd vir 'n nuwe instelling op Trolley TV. Ons noem dit die Breë Bors Worshond. Dit is net eenvoudig kleinweg as 'n trolley bestuur om trolley te wees. So wie weet, dalk is jy volgende week ons Breë Bors Worshond. Maar vir hierdie week het ons ons eie Breë Bors Worshond. Kyk gerus na die volgende. Hallo Trollies en welkom by die week se insetsel. Ons het die week bietjie met Belgiese besoekers by die skole onderhoud gaan voer. My name is Linda Merkpoel, and we're making a television program here called Manneke Pis. Why are you here? Actually, we're following one of your students. Her name is Siolise. She's a very talented double bass player. Oh, the one with the orchestra. Yes, we met her in Belgium when she was performing there with an orchestra, and we asked her the question, if we would come with you to your country, what would you show us? And she said, I would show you the township where I live, I would show you my school, I would show you my friends, and she did, so now we're here. The thing I like the most about South Africa is the dancing. Dancing? Yeah, Sioli says she's a great dancer, so I think all the nights we were here, she took us out and we danced to deep house music of South Africa. We loved it. I'm working on a radio station and I'm going to take some South African music with me to play. Oh, with people there? Yeah. Okay, thank you very much. Thank you. Enjoy your day. Thank you, you too. Thanks. Bye. Hierdie week ons gaan uitvind wat julle Australiërs dink van die toekomstige ledenraad. As ook wie die toekomstige ledenraad is. Hallo Trollies, welkom by die week se insetsel. Die week het ons bietjie by die Trollies gaan uitvind wie dink hulle gaan hoofleiers wees. Ek dink hulle het baie goeie nominasies en ons sal nie kan voorspel wie gaan wees nie, maar ons baie goeie nominasies. So ons hoop vir die beste. Ek is nie seker nie, maar ek hoop dat die onderwysers soos goeie mense kies wat regtig iemand kan lei, want dit help nie soos iemand wat soos nie vir jou, jy weet, vir wie jy nie gaan luister nie, wat soos gaan dink, ag, wat lewe. So ja, ek hoop maar dis net oulike mense. Ek is nie seker nie, maar ek dink ons is regtig goeie mense wat soos kan like hoofleiers word en ek hoop die regte een word gekies. Dankie. Ons wil net baie sterkte sê aan die nuwe ledenraad. Ons hoop regtig julle die skool na nuwe hoogtes toe sal vat en julle sal sterk saam as 'n groep en saam sal werk. So tot volgende week. Onthou, moenie volgende week se Trolley nuus episode mis nie van my Carmen. En vir my Diaz.